Jou lewe is vol geloofsdiewe, soos twyfel, spanning en miskien die meest vernietigende manifestaties van die geloofsdief, is angs. Vrees is ons menselike reaksie op situasies wat ons nie altyd verstaan nie. In Suid-Afrika vandag is die grootste bron van vrees sekerlik die onstabiliteit in die politiek, wat direk uitspeel op ons normale vrede, veiligheid en vryheid. Dis regte wat veronderstel is om normaal te wees by kinders van God, by die vryburgers. In hierdie tipe omstandighede voel mens magteloos, want geweld, onstabiliteit, moord, doodslag en misdaad in die algemeen het ons realiteit geword. Dit maak het vir ons moeilik om te onderskei tussen lig en duisternis. Die skaduwees van onsekerheid verlam ons en hou ons gijslaar in die boeie van vrees en angs. As ons weet dat hierdie vrees en angs die vyand se ammunisie in sy arsenaal is om ons kinders van die Here magteloos te laat, behoort ons ook te weet dat daar 'n uitkoms is. Het hier ook tyd geword dat ons as seuns en dogters van die Allerhoogste God ons fokus van die vrees aanjaande afhaal en fokus op die oplossings nie. Want sodra ons fokus op die vyandse aanslae wat ons angstig en vreesagtig maak, beteken dit eintlik hy het invloed oor ons besluite en ons strategie. Nou my vraag is, hoe weerstaan ons dus die gifpyle van die vyand? Vandag se vers sê dit helder en duidelik. As ons voel het ons vrees, en dit is heel toevallig menslik, maak ons soos Dawid maak, wat al sy geloof en vertroue op God gesit het. Hy het nie 'n venterwaantjie gepak en weggehardloop. Toe ek 15 jaar oud was, het ons onder 15A span, rugby span, Suidkus toe getoer. Een aand het ons span na 'n dag se oefening op die strand geloop. Ek het alleen een kant geloop en gesien hoe dat 'n jong man van omtrent 19-20 jaar oud 'n klein seentjie rondstamp. Ek het my vrees in my sak gesteek en die jong man gaan konfronteer. Net om agter te kom dat hy uiters aggressief was, voordat ek kon keer, het hy aangeval en my met die vuis probeer slaan. Ek het geweet hierdie ou is daarop uit om my seer te maak en het alles probeer om sy aanval af te weer. Uit moedeloosheid het ek geroep vir hulp. Van my spanmaats op die strand was, wat daar een kant gespeel het, het nader gekom sonder om te aarzel en die jong man getackle en om net daar reg gesien. Wat het die storie vir my geleer? En wat het ek uit die storie geleer? Om iets alleen te probeer doen wanneer jy in gevaar verkeer, is goed. En dis goed as jy jou vrees besweer en optree soos wat jy geleer is om op te tree. Maar dan moet jy geleer wees om op te tree. Maar om deel te wees van 'n span wat jou dadelik kan help as jy in die moeilikheid is, is beter. Daardie beginsel het ons in die polisie geleer en daardie beginsel het elke soldaat tydens opleiding geleer. Daar is baie getuies daar buite wat kan getuig hoe dat hulp opgedaag het toe hulle in die benoudheid verkeer het. God stuur hulp. Dis hoekom ons die boerelegioen genoem word. Ons help mekaar as een of meer van ons volksgenote gevaar verkeer. Ons help jou om jou vrees te oorwin en jou met selfvertroue te laat deelneem aan 'n span wat jou altyd sal help en altyd beskikbaar sal wees as jy hulp nodig het. Here Jesus, U sê male sonder taal in die woord, ons moenie vrees nie. U sê dat wanneer ons wel vrees, dat ons U moet vertrou. Ons kom plaas al ons vertroue in U vir die vrees aanjaande omstandighede in ons land. Help ons om vir mekaar uit te kyk en mekaar te help as daar nood is. Beskerm ons in lewensgevaarlike omstandighede. Amen.